Hallo Doxa Deo Tuinroete. My naam is Jacques van Wyk en ek lei die span hier in Auckland se Doxa Deo in Nieu-Seeland. En wat 'n voorreg om die droom van Doxa Deo te kan verteenwoordig hier aan die uithoeke van die aarde. Nou ja, as jy ooit daai skrifgie gelees het, die uithoeke van die aarde, jy wonder waar dit is, Nieu-Seeland, dis waar dit is. Maar die voorreg om die droom van Doxa Deo hier te kan sien, hoe God dit verwesenlik in hierdie area, is vir ons so groot seën en ons wil vir jou 'n bietjie terugvoer gee van wat aangaan hier in Auckland die afgelope tyd. Ons het dalk vir jou net 'n bietjie konteks gee, is dat ons twee dienste het op hierdie stadium op 'n Sondag, 'n Afrikaanse diens en dan ook 'n Engelse diens, 'n tweede diens wat oop is vir die gemeenskap, 'n multikulturele diens, en ons beleef hoe die Here ons die afgelope seisoen so bless met groei dat ons eintlik ons fasiliteit uitgegroei het en dat ons nou in die volgende seisoen gaan skuif na 'n groter fasiliteit toe, en ons dank die Here vir sy goedheid en sy guns en sy voorsiening en sy genade oor dit wat ons hierso beleef. Luister hier, dieselfde visie, dieselfde strategie, dieselfde waardes wat julle daar beleef waarvoor ons staan in Doxa Deo, Raising City Changers, presies dit gebeur hier in Nieu-Seeland en dis vir ons 'n voorreg om ook te kan deel wees van die tuinroete sone. So ek saam met Jaco en die res van die leiers, ons kuier lekker saam een keer 'n week en ons hoor hoe gaan dit met mekaar, ons bid saam. Maar meer om net dit wat hier gebeur met hulle te kan deel en te kan celebrate, want ons het saam met jou celebrate wat daar in die banke sit, sodat ons kan sê ons is een familie op verskillende plekke. Ons is 'n familie op missie. Bid asseblief vir ons. Ons bid vir julle. Ons celebrate die goeie stories en alles wat ons hoor van groei daar by julle. Maar bid saam met ons en mag ons sien dat die Here se heerlikheid deel van ons storie sal wees reg oor die wêreld. Mag die Here jou seën.